toe Jesus dit gesê het sy gees het ontstel geword, sê die Bybel. Hy het getuig, man, en het gesê, voorwaar, een van julle sal my verraai. En terwyl die disippels so na mekaar kyk, man, en begin twyfel wie die een regtig was, het Jesus, in daai tyd het Jesus al reeds geweet wie ons sou verraai. Die Bybel sê, een van Jesus se disippels, man, die een wat vir Jesus die meeste lief gehad het aan tafel op die bors van Jesus gaan lê. En Simon Petrus knip toe vir hom. Ja, man, sodat hy kan vra wie dit kan wees. Nou die Bybel sê, toe hy op die bors val, toe vra hy dan vir Jesus, Here, wie is dit? Almal op die aarde kan mekaar verraai, my broers en susters. Nou, dat begin ons eers by Kuku. Ons is Kuku. En Kuku is 'n nare ding, man. Daar is so baie dinge wat kan gebeur deur Kuku. Eerstens kan dit jou vriendskap opbreek. 'n Boyfriend het tussen jy en jou buurmense. En weer na tederheid dan wat ek opgeleid het, Kuku gebeur dan ook net meestal in die huis van die Here in plaas dat het gebeur in die gemeenskap. Dat die selfs by die huis vir ons vra, jy wat ek môre aan keer toe, o nee, ek kan nie die jas aantrekkie, of nee, ek kan nie die rok aantrekkie, van ek dink wat van Suster Leslie dan van my dink. Toe die disciples so rondvraag gevra het en gesê, dit is die een wie ek die stukkie sal gee, as ek dit gedoen het. Hoor net wat sê die Bybel, Jesus het die stukkie vir die seun van Simon gegee, wie Judas was. En as ek dink, as ek ons so altyd kwaad maak, en ek begin aan irriteer, en ek lyk druk op 'n klompie en die druk weet dat sy woord, dat sy so altyd gegee het, ook praat van ek druk, ek weet hoe soek ek en sy is my table Judas. Jy sal ook Judas, jy is verraai, jy sal Judas weet. Dan sê ek vir my ouma, as ek nou net jy sê, jy is een van die godeloos, dan sê ek die parkeer net. Ek kom my nou ekstra nou. En as ek weer besig so te raak kry, dan weet ek, jy is verby met my. Die Bybel sê, nadat Judas dit geneem het Satan ons nog onmiddellik, het Satan in hom ingeval. Toe sê Jesus ons vir hom, wat jy doen dit rastig. Die Bybel sê toe, Jesus het vir hom gesê, toe Jesus dit vir hom sê, het niemand verstaan nie. Want hulle moes nog gedink, terwyl Judas die beers gehad het, nadat Jesus hom gesê het, dat Judas nog gaan koop, wat nodig was, vir ons nog van die fees. Maar toe Jesus buite kom, toe sê hy, nou is die seun van die mens verheerlik, en God is in hom verheerlik. Die Bybel sê ook, man, as God in hom verheerlik is, sal God hom ook in homself verheerlik, en hy sal dadelik verheerlik. En wanneer ons so kyk in die lewe, moet ons kyk, die Bybel leer ons op baie dinge om sjaal, dan moet ons kyk
vir wie ons dinge moet regtig sê, vir wie ons moet vertrou, vir wie ons moet toelaat in ons lewens. Ek het Saterdag gehoor, daar in King Williamstown, want jy moet nie meer goed chomie praat, jy moet met die Here praat, want hy chomie van jou, het hy nog een chomie. En sy weet wat hy chomie gaan sê, omdat hy gaan het gaan oor dat ek so bang vir my beste vriend. Dat ons kom leer vanavond, om te weet, vir wie ons moet vertrou in die lewe. Ons moet ook nie beter kom hou nie, man. Want die ene hand was nog die ander hand. Dat gaan ons niks baat. Ons wil ons sonde wegsteek nie. Mense sonde bly sonde. Groot of klein sonde bly sonde. Ek gee maar hoeveel by recht by my loop. Ja, my nie recht hou nie. Ek sal ook goed van ek het ook sonde. Jy kan nie meer een beter mens maak nie. Ons allemaal het mekaar nodig in die lewe. En dat ons moet leer van die mens. Die mens is een mens die een ander mens. Ik denk maar hoe hou. Ik kan haar hoe wees. Jullie kunnen het zo maken. Yes. Alval jij nog kan die bij was. Yes, kan. Om met recht met elkaar te leren. Dat ons elkaar leren om je op elkaar te verrijden. Alleen zal ik weet misschien naar iedereen. En wat is het probleem die rera zit? Misschien zeg je een probleem dat je voelt, man. Ik kan niet uit het komen. Je staat in een probleem, man. Dat je voelt, nee, man, mensen gaan niet om. Je denkt eens niet met wie moet je praten, want je loopt in de straat en je mensen ook veel aan. Je zit in een probleem, man. Je weet niet uit het komen. Dan moet je net via het maken. De broers en zusters, die oude van Christus. Dat is alles geen plek. Altijd dan moet je via dat je daar die donker wolk, man. Wat zo op die zon zal weer schijnen. Hij zal weer licht worden. Dan zal je weten, man. Die is die man dat ik rerig moet. Op vertrouwen en ons moet helpen. Ons moet leren om te bid van elkaar. En onze naastes moet ons liefhebben. Met sommige tijd dan denk misschien zal er iemand. En dan maar iemand ook weer kan. Ik praat met mezelf ook vanavond. Dat gaat niet net omdat ik sta in preek. Nee, ik kon zeggen van jullie moet dat en dat doen. Ik moet het met mezelf doen. Want het begint niet. Ik zit nou die dag. En dan was nog eergisteren. Dat ik met oma zo geschilderd aan meester. Toen dacht ik aan mijn die. Want toen was uitgaan en mijn zuster van mij, we gaan naar jou ma. Toen dacht ik aan die dezelfde woorden gaan praten aan de kant. Toen zei ik ook terug, we gaan naar jou ma. Toen zei ik voor allemaal nog af te komen. Ons had die dag zien. Hoe kon zij rerig? Zo in ons is. Wil je bij lang geweest die? Maar die Heer is die geweest woord. Maar ook allemaal, die woorden ook allemaal zo worden gevangen. Amen. Amen. Oh, loopje. Ik zal vragen ons allemaal alsjeblieft. Zo oorsprong bij de God. Maar te God in de Hemelse Vader. Ik kom zeggen dank je voor die Heer. Heer, voor het woord, Heer, kom leer ons, Heer, kom leer ons, mijn Vader, Heer, wees met ons, mijn Vader, Heer. Ja, Heer, wees voor ons een God van nabijheid, Heer. Heer, wees voor ons een God, Heer. Zet je hand van bescherming dan over ons, mijn Vader, Heer. Heer, kom dan om, mijn Vader, Heer. Wanneer we onze woning zal gaan, mijn Vader, Heer. En vat ons veilig huis toe, mijn Vader, Heer. Ja, Heer, ik ken onze problemen. Heer, ik ken onze fouten, Heer. Maar ja, Heer, die sens en 7x7 naar die Heer toe kom. Ja, Heer, ons is maar net zondag. Heer, dank voor alle wat dan ook vanavond in de hospitaal ligt. Heer, dat is mensen wat vecht voor hulle leven, Heer. Heer, wees voor hulle God van nabijheid. Heer, voor diegene, mijn Vader, wat niks heeft vanavond om te eten. Heer, kom dan nou, Heer. En kom hier voor hulle. Vraag niet alleen omdat ik waardig is niet. Maar dat ik ook een van die Heer is. Baie dankzeggen. Amen. Ik zal vragen ons alsjeblieft net voor 2 minuten aan een stille gebed gaan. Ik wil net vragen dat ons alsjeblieft die ziekes aan die lichtse gebeden houden. Want ook die wat er niet wat hulp nodig heeft,
wat selfs die by armes. Want daar is sommige mense wat regtig hulp nodig het. So ek wil vra vir 2 minute om net in 'n stille gebed saam met my te gaan.